Die diagram toon 'n gedeelte van die pad van 'n klip wat vertikaal opwaarts geprojekteer is. By watter posisie, 1, 2, 3 of 4, sal die grootte van die klip se momentum die grootste wees? Ignoreer lugweerstand. Die korrekte antwoord is 4. Ons fokus op die momentum en die momentum van die klippie is gelyk aan die massa van die klippie maal met die snelheid van die klippie. Ons kyk slegs na die grootte, so rigting maak nie hier 'n verskil nie en die massa bly konstant want is dieselfde klippie by 1, 2, 3 en 4, so die momentum gaan direk eweredig wees aan die snelheid van die klippie. Ons het een of ander snelheid VU waarmee die klippie opwaarts gegooi word. Dan kom ons by posisie 2. By posisie 2 is die snelheid gelyk aan 0, want dit is die maksimum hoogte. So die momentum gaan ook hier gelyk wees aan 0. So die minimum momentum, as jy dit so wil stel, gaan by posisie 2 bereik word. Dan kom die klippie en beweeg afwaarts as gevolg van gravitasie en op hierdie punt gaan die momentum dieselfde wees as aan die begin. Met ander woorde, die momentum gaan wees die massa maal met minus die snelheid by u, maar in grootte gaan dit dieselfde wees. Die teken gaan net verskil. Nou jy weet self dat by posisie 3 die klippie val nou verder. Daar het gravitasieversnelling plaasgevind, so die snelheid van 3 gaan groter wees as die snelheid van 1, met ander woorde die momentum by 3 gaan groter wees as die momentum by 1. En net so weet ons dat die snelheid by 4 gaan groter wees as die snelheid by 3 en gevolglik gaan die momentum by 4 groter wees as die momentum by 3. So waar is ons momentum die grootste? Dit is by 4, gevolg deur 3, gevolg deur 1 en die momentum is 0 by posisie 2.